Shalom. Frans Wessels, en ek is voorreg om vandag weer hier saam met jou te wees. Kom ons sit weer in mekaar se stilte. Die tema van vandag se sit in mekaar se stilte is Epifanie, om die lewe in 'n ander lig te sien. Kom ons sit vandag 'n bietjie stil en ons raak verwonderd oor die lewe en hoe ons lewe en daarom ook onsself, ons eie identiteit, dalk in 'n ander lig kan sien. Ons gaan ook 1 Johannes 1 vers 7 as 'n fokusvers later gebruik. Maar voor ons daarby kom, kom ons sit rustig, sit gemaklik. Wanneer jou bene kruis nie, jou arms vou, jou hande toeklem, of op enige ander manier geslotenheid uitbeeld nie. Laat ook jou hele postuur, jou houding soos jy daar sit, spreek van openheid, ontvanklikheid. Kom ons raak dan eers bewus van die hede, die teenwoordige, dit waarin ons ingeweef is. Raak bewus van jou liggaam, jou ledemaat. Raak bewus van jou hartklop, jou asemhaling. Raak bewus van hoe jou borskas stuig en duin. Raak bewus van die ritme daarvan, die ritme van lewe. Raak ook bewus van jou omgewing. Voels in die achtergrond, geluide, reuke. Die stoel waarop jy sit, die dit wat jy voel, wat jy fisies waarneem. En as jy so verweefd voel, dan begin jy dalk ook vandag weer bevestiging kry vir jou verweefdheid in lewe, in die groter konteks van lewe, in die skepping. Ons gaan vandag nogal heel wat aandag skenk aan asemhaling. Ons gaan lekker diep inasem, 4 tellings lank, vir 7 tellings ons asem ophou en dan stadig vir 8 tellings ons asem uitblaas. En ons gaan net bewus word van die proses van ons asemhaling. Maar dit gaan al reeds vir ons 'n aanduiding gee van ligter lewe. Dit gaan dalk al reeds die begin wees van om jouself anders te ervaar, om iets van die goddelike natuur in jou te bespeur. Kom ons haal dan lekker diep asem. 1, 2, 3, 4 en hou dit vir 7, 2, 3, 4, 5, 6 en 7. Blaas nou uit vir 8 tellings. 2, 3, 4, 5, 6, 7 en 8. In 1, 2, 3, 4. Houd dit vir 7, 2, 3, 4.
3, 4, 5, 6, 7, uit vir 8, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, weer diep in, 2, 3, 4, hou vir 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, en 7, uit, 1, 2, 3, 4, 5, 6, en 7. Raak nou ook weer soos altyd bewus van jou voete op die grond. Laat jou voete doelbewus rus op die grond. Ervaar daarmee ook weer hoe jy gegrondves is. Laat dit jou herinner aan jou grondvesting in die liefde van God. Rus daarin. En nou dat jy ervaar dat jy gegrondves is, word ook weer herinner dat jy dit deel met elkeen rondom jou, met die hele skepping. En ervaar jou deelname, jou deelwees van skepping, sodat jy nooit weer sal ervaar dat jy alleen afgesny is nie. Kom ons haal weer diep asem vir 4 tellings in. 1, 2, 3, 4 en hou vir 7, 2, 3, 4, 5, 6, 7, uit, 2, 3, 4, 5, 6, 7, uit, 2, 3, 4, 5, 6, 7, en 8. As jy nou inasem, plaas jou hande op jou ribbekas, en as jy inasem, fokus daarop dat jou ribbekas na buite moet uitsit. Al lekker diep asem. En as jy uitasem, raak langer. In, laat jou ribbekas na weerskante toe uitstuig, en uit raak langer. En doen dit nog so 1 of 2 keer. Terwyl jy nou so gesentreer is en rustig geword het, so saam met die asemhaling, kom, ek lees vandag vir ons 1 Johannes 1 vers 7. As ons optrede egter van die lig getuig, leef ons soos hy wat in die lig is en het ons volledig deel aan mekaar. En die bloed van Jesus, sy Seun, maak ons skoon van elke sonde. Ek lees dit weer.
As ons optrede egter van die lig getuig, leef ons soos hy wat in die lig is, en het ons volledig, volledig deel aan mekaar. En die bloed van Jesus, sy Seun, maak ons skoon van elke sonde. Kom ons sit nou in mekaar se stilte. En as ons so vandag in mekaar se stilte sit, laat ons verwonderd raak oor wat dit mag beteken om in die lig te lewe, om lig te lewe, om lig te word, lig uit te straal. En hoe dit, hoe lig jou ervaring van self mag verander, verryk, verlig. Kom ons sit nou vir 'n minuut of twee net so in mekaar se stilte, en ons raak ook verlig terwyl ons so sit. En nou, terwyl ons hierdie ligtheid ook fisies ervaar, kom ons haal weer diep asem. En laat die asem ons van ligtheid oortuig, dit by ons bevestig. Haal lekker diep asem. Voel daardie ligtheid. En raak verwonderd oor wat dit mag beteken om ligdraer te wees, om lig te lewe. En as ons hieraan deelneem, raak ook bewus van die belofte in die skrifgedeelte om deel te hê aan mekaar, waar daar 'n sekere verweefdheid, 'n koinonia, selfs 'n intimiteit gevestig is. Neem hier die ligtheid met jou saam vandag. Shalom.